Vandag 'n gedeelte uit die Nuwe Testament, Matteus hoofstuk 26. So naweek, paastyd, paasnaweek, Goeie Vrydag, Opstandingssondag, lees ons Matteus hoofstuk 26. Jesus se dood word beplan. Nadat Jesus oor al hierdie dinge klaar gepraat het, het hy dit vir sy disippels gesê. Julle weet dat dit oor 2 dae paasfees is. Dan word die seun van die mens oorgelewer om gekruisig te word. In daardie tyd het die priesterhoofde en die familiehoofde van die volk by mekaar gekom in die woning van Kajafas die hoofpriester. Hulle het saam planne gemaak om Jesus op 'n slinkse manier gevangene te neem en dood te maak. Hulle het egter gesê, nie op die fees nie, sodat daar nie oproer onder die volk kom nie. Jesus word in Betanië gesalf. Terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die Melaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albaste fles baie kosbare reukolie en dit op sy kop uitgegooi. Toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig. Waarom so 'n verkwisting, vra hulle? 'N mens kon die reukolie vir baie geld verkoop het en dit vir armes gegee het. Jesus het gemerk en vir hulle gesê, waarom maak julle dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te giet, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle. Oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen word, het tot herinnering aan haar. Judas onderneem om Jesus te verraai. Toe een van die 12 disippels, die een wat Judas Iskariot genoem is, na die priesterhoofde toe gegaan en gesê, wat sal julle my gee as ek sorg dat Jesus in julle hande kom? Hulle het hom toe 30 silwerstuk muntstukke betaal. Van toe af was op die uitkyk na geskikte geleentheid om Jesus te verraai. Die paasmaaltyd word voorberei. Op die eerste dag van die fees van die ongesierde brood kom die disippels na Jesus toe en vra, waar wil jy met ons gaan regmaak om vir u om die paasmaaltyd te eet? En Jesus het geantwoord, gaan in die stad so na toe en sê, gaan in die stad in en sê vir hom, ons leermeester sê die tyd is naby. In jou huis wil ek saam met my disippels die paasmaaltyd hou. Die disippels het gemaak soos Jesus vir hulle opgedraad en die paasmaaltyd voorberei. Jesus wys sy verraaier aan. Toe dit aand geword het, het Jesus sy plek aan die tafel ingeneem saam met die 12. Terwyl hulle eet, sê hy, dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai. Hulle was baie onthuts en het een na die ander begin vra, dis tog nie ek nie, Here? Hy antwoord toe, die een wat saam met my sy brood in die skottel insteek, dit is hy wat my sal verraai. Die seuns van die mens gaan inderdaad sterwe, soos daar oor hom geskrywe staan. Maar wie die man deur wie die seun van die mens verraai word? Dit sou vir daardie man beter gewees het, as hy nooit gebore was nie. Toe sê Jesus, Judas, sy verraaier, is dit miskien ek, Rabbi? En Jesus antwoord, dit is soos jy sê. Die instelling van die nagmaal. En terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir sy disippels gegee met die woorde, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed. Die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie vergiet word tot vergewing van sondes. Ek sê vir julle, van nou af sal ek nie weer van hierdie wyn drink nie, tot op die dag wanneer ek saam met julle die nuwe wyn in die koninkryk van my Vader sal drink. Nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan Olyfberg toe. Hierdie gedeelte het ons gelees in Matteus hoofstuk 26 vanaf vers 1.
tot en met vers 30 uit die 83 vertaling. Aangrypende gedeelte van Jesus wat weet wat voorlê. Die disippels wat nog eintlik nie mooi besef wat alles gaan gebeur nie. Judas wat erken dat hy eintlik die verraaier is en reeds planne gemaak het om Jesus te verraai. Ja, ons weet ook dat ons baie keer in ons lewe en deur ons lewe nie doen wat die Here van ons verwag nie en eintlik so ook hom verraai en dit wat hy vir ons kom leer en wys hoe om te leef. Mag het vir elkeen van julle die mag elkeen van julle die mag hê, die moontlikheid hê, die moed van julle oortuiging om reg en goed voor die Here te leef, sodat sy werk wat hy op die aarde kom doen het, sy vergifnis, versoeningswerk van sy begin van sy lewe tot by die kruis, dat ek nie te vergeefs was nie. Mag elkeen van julle die moed hê om dit voluit te doen, dag na dag, vir die reis van julle lewe. En daarom seën ek julle, mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.